Dag sê boere. Ons is vandag hier so by die Parys Dome en hier langs my 'n klomp skape en saam met my is Henk Pretorius. Henk, vertel my 'n bietjie wat hier aangaan. Loop ons is hier so by die Vat 5 Dormer veiling. Ons is so 5 teelers wat saam veiling hou, Dok Fafa, en ons bied so 30 ramme, 40 stoet ooe en so klomp kommersiële diere aan. Nou, hoekom boer jy met dormers? Dok Fafa, dis my ongelooflike ras. Hulle is vrugbaar, hulle groei en die bouvorm natuurlik en is die ideale vleisras. Wat sien jy deesdae daar op jou bakkiesery? Nee, Dok Fafa, dit is maar die tyd van die jaar. As jy nou met jou bakkie ry, sien jy vliee, muggies, muskiete en ons weet die reën lê voor en dit gaan net erger word. En dis die muggies wat bloutong oordra wat 'n virus is en die dier erg affekteer. Nou bloutong van die veearts se kant af, hoe weet ek is bloutong, bek is geswel, seertjies in die bek, die naam bloutong, tong word blou. En dan het ons ook hierdie pote, is daar so 'n rooi ringetjie om. Nek is seer, hulle is styf en hulle wil nie vreet nie. Wat kan jy as voorkoming doen? Dok Fafa, ons op die plaas gebruik nou Design Biologics se Blue Wax, Dok Fafa. Ons spuit hom en ons skraag hom ook 3 weke daarna. Ons het baie sukses met dit sover, Dok Fafa, en is ook 'n geonaktiveerde enstof wat in ons produksiestelsel baie goed werk. Enige dier kan en, Dok Fafa. Dragtig, nie dragtig nie, ramme, enigiets, Dok Fafa. En wat is ook dan belangrik as jy die eerste toediening van die enstof gee? Nee, dis die skraag, Dok Fafa. 3 weke daarna moet jy hulle skraag. Ek dink dis baie belangrik. So boere, dis 'n belangrike tyd van die jaar. Virussiekte, bloutong. Ent jou diere betyds. Kyk mooi na julle diere. Lekker boer.